Oorkantmeester Dr. Piet Kruikamp, politieke ontleder van die NWI, en Bernard Beekman, redacteur van Beeld. Piet, ik wil graag bij jou beginnen. Die ANC heeft reeds bij nasdruk in 2017 een resolutie aanvaard wat sy enige lid wat zelfs beschuldigd wordt van ernstige wangedrag, zelfs disciplinair verhoor wordt, moet ze meer geskorst worden. Wat maakt hier die besluit van die naweek anders, meer beduidend als die vorige besluit? Wel, die bewoording verander, ne? Hierdie keer is het, als je aangeklaas is, als je moet sê, als je geïmpliceerd wordt, zoals wat het aanvankelijk bedoel is, dan is ik bij die mantas en een klomp van die presidentse kameraden is samen met hem in die spervier. So ek denk dat dit een beetje meer ideologisch geskuif naar bepaalde punten om dit zelf te versag, maar uiteindelijk denk ik zal die uitsmagasjulese mense sal nou die punt pertinent maak, dat onthou daar was nog mense wat geïmpliseer word. Gwerimantas is al die stormram geweest van die president die laaste 2-3 weke. En hy sal probeer om Gwerimantas en ander mense wat ook betrokken was, te betrek by sy saak. Het is interessant, so met ander woorde, om die criteria strenger te maak vir optrede, door die drempel eindelijk te lig, Bernard, maak dit soos Piet sê dit meer ideologisch, want so tref jy net eis en een paar ander, misschien Zandile Gumede en Bongani Bongo en so aan, maar je tref nie vir Mantashe en dalk vir Ramaphosa self nie. Ja, die criteria is ook nou dat je in die hof moet wees en aangekla word op ernstige aanklagte. Met die markeer die pas nie gesukkel om regeringsfunksies aan die gang te kry, is iets wat wel aan die gang gekry is, is die nationale vervolgingsgesag. Geleidelik het hulle begin werk en van die mense is nou nie hof. So dis daarom iets om te kan sê, jy is in die Hooggeregshof van baie ernstige klagte aangekla en op borgtog vrygelaat, as een klomp beweringe wat rondgeslinger word. En dit is nominaal een apolitiese proces by die NVG. Ja, ek dink dit is ook om Aubrey verkeerd is, en ek dink baie ontleders verkeerd is. Hulle fixeer op, noem het nou maar die RET-faksie. Die 108 lede van die Nationale Uitvoerende Komitee waar daar gesit het, het die Nationale Vervolgingsgesag wat druk op hulle sit. Dit is nie, hulle is nie bang om, of, daar is geen beduidende steen vir Ysmagashule nie. Daar is geen beduidende steen binne die ANC oor vir Jacob Zuma nie. Daai 108 lede wat daar sit, dink, wat is die kans dat die NVG op my aan my deur ook gaan kom klop? So hulle gedrag word gedetermineer deur die waarskynlikheid van wat het in die verlede gedoen, waarby was hulle betrokke en wat gaan die konsekwensies wees? En in terme daarvan stem hulle, so as die bewoording verander of as hulle die indruk kry dat hulle dalk deur die net kan glip of deur die krake kan val en kan wegkom daarmee, en dat net een paar groot visse sal uiteindelik in die hof verskyn, dan sal hulle Ramaphosa se kant steen. Daar is nie steen vir Ysmagashule nie, en daar is nie steen vir Jacob Zuma nie. Ons fixeer op hulle omdat dit die twee pitswere is, maar dit is nie die werklike spanning binnen die ANC nie. Ons kom terug na wat die werklike spanning dan nou is, maar vir 'n lang ruk was daar heel wat steen vir Ysmagashule in die NK. Bernard, jy het in 'n rubriek hierdie week geskryf, geleidelik het Ramaphosa die suurstof toegedraai na hierdie rebelle in die NK. Hoe het Ramaphosa te werk gegaan om die steun vir die RET-faksie in die NK geleidelik weg te kalwe? Ja, uiteindelik is dit ook maar 'n samenloop van omstandighede. Kyk, Magashule is verkies as sekretaris-generaal op die kongres met 'n meerderheid van stemme. Dit sit jou in 'n sterk posisie. Maar uiteindelik, die president in beheer van die regering is mettertyd die een wat die lakens uitdeel, wat toch al moet deur die ANC-strukture gaan, wat die bevorderings kan doen, wat kan poste uitdeel, wat goed kan beheer in die staatsomgeving, so hy kon besluit die nationale vervolgingsgesag moet versterk word. En hy het onafhankelike mense daar gesit wat hulle werk begin doen het, ensovoorts. En dit alles het hom sterker gemaakt versus die ouwens wat net in die partijhuis sit en vir hom kyk. Maar bieke meer opportunistisch ook, Bart. Bieke meer opportunistisch ook. Wat hy gedoen het is, nou, hy het kort voordat, nie noodwendig hy nie, maar sy kamp, kort voordat die NEC vergader of NEK vergader het, het hulle die gerug begin versprei wat Quintina Hunter, ek kan nie of naam nou my spreek, geval het daarvoor asof sy geplant is dier die staat soos een mol binnen die media, dier te sê ons gaan die kabinetskombel. So wat van sy kabinetsminister wat in die uitvoerende komitee sit, gaan nou een woord spreek teen hom, nie een nie. So die steenbasis het hy geconsolideerd die eenvoudig die roemer te verspreid, nie hy self nie, maar sy kamp. En dan aan die andere kant het jy gesit met een klomp mense waarin hy die belofte gemaakt het, dat ons gaan nie noodwendig julle vervolg nie, ons gaan net vir die mense wat reeds in die hove verskyn het. Toe die twee kaarte gespeel het, het hy reeds die vergadering gewen. En maar Piet, jy verwijs, ek wil vir oomblik by jou bly, na groter spanning binnen die ANC, as tussen die Ramaphosa kamp en die RET-faksie. Ja, kyk, die nationale vervolgingsgesag en die gevolge van die valke opdaag by jou huis is geweldig groot. So, wat ons doen in die media, ons fixeer op Jacob Zuma.
Maar Zuma is machteloos, hy het geen steen meer, hy het nie meer patronaatskapsnetwerk nie. Ysma Gesuli was nog nooit vreselijk dominant nie. Hy moes nie eens by die leierskapskonferensie sekretaris-generaal aangewys gewees het nie. Hy het nie een steenbasis, gekom ter die posisie deur eenvoudig nationale intelligentie geld en mense wat betaal is om vir hom te stem. Maar dit het niks te doen gehad met hom. Hy is een regionale streeks type van krijgsheer net in die Vrystaat. So hy het nou nog nie baie steen in die ANC nie, net soos wat Jacob Zuma het nie meer steen nie. So as jy wil kyk, wat veroorsaak die spanning? Wat maak dat Ramaphosa met oor sy skouer kyk? Kyk na die vervolgingsgesag en die valke en dit wat hulle doen. Ek wil net terugkeer oor die obsessie met die ANC in Luthuli-huis. Maar Gesuli het gesit in Luthuli-huis, sedert Ramaphosa verkies is einde 2017, Bernard, en hy het plannetjies daar beraam, suksesvol en onsuksesvol. Sy amp is toch nogal uitgehol deur Ramaphosa die laatste paar jaar. Galema Motlanthe is onlangs aangestel as die hoof van verkiesings binnen die ANC. En Ramaphosa het etlike maanden gelede reeds begin om die media te woord te staan na NEK-vergaderings bijvoorbeeld. Hy werd toch al lang om Magashule sy post te verklein, doen hy nie? Ja, kyk, Magashule het een baie sterk kaart gespeel net voor die algemene verkiesing, deur die kandidatenlijste van die ANC aan te pas net voor hy het ingedien het, en baie van sy kerels ingebring het, en baie van die Ramaphosa mense het uitgeval, en toe het hulle besef wat machtspel daar sit, en geleidelik het hulle inderdaad, net voor ons hier ingekom het, het ek en Piet ook daar oor gepraat, as bepaalde ambtenare reeds in die sekretaris-generaalse kantoor, wat uit die Ramaphosa-kamp kom, ook die besluite wat geneem word oor takke, en kongres afgevaardigd is die exclusiviteit dat dit by die sekretaris-generaal lê, is ook verwater, die verkiesing soos jy na verwys. So dit is soos die suurstof toegedraai is geleidelik. Ons is ook ingebring in die proces, maar ek het gewoon die laaste ding sê, daar is nog een kaart wat hy gespeel het, nee. Hy het vir Thabo Mbeki ingekry en Jolyn Setenzi. En hulle het toesprake gemaak, wat jy met daai goed sien, as jy dit in die hande kan kry. Hulle het toesprake gemaak, as daar nou nog iemand is wat bereid was om op te staan en vir Ysma Gesuli te ondersteun, dan moet dit iemand wees wat reeds sy vrese die nationale vervolgingsgesag by sy deur gaan aanklop. Met ander woord, dit was regtig net die gutter wat oor was, wat bereid was om op te staan na Thabo Mbeki en Jolyn Setenzi gepraat het. Goed, so Ysma opsies was die naweek eintlik verby. Wat is sy opties nou, vorentoe? Hoe gaan hy die 30 dae gebruik, Bernard? Gaan hy vir Zuma warm broei by een kanlijn voor een dag kom met een of ander plan wat vir Piet gaan skok en verras? Of gaan hy eindelijk maar net, sy vlammekie gaan net doodgaan? Ja, dit is, kyk, hy, die oefenloopies waar hy was, die besluit of hulle die OB-emosie moest steen in die caucus enzovoort, sit hy verloor. So Piet is reg. Hy het nie meer steen daar nie, maar hy kan 'n ontwrigtende faktor nog wees. Wat hy wel die afgelope 3 jaar reg gekry het, is om Cyril se gespierde nuwe daarraad planne te help vertraag, partykeer in kompromie te laat verval. En daar, dit kan nog, wat hulle in Engels sou sê, the spoiling factor, tot 'n mate wees. Wat eintlik maar oorbly, is 'n teedrinkery by Nkandla. As hy gaan vaskop en besluit hy veg terug, hoe doen hy dit? Hofsake, interdikte, die hofbank lyk asof hulle nie baie goedgesind is aan die kant waarvan af hy kom nie. Die ander ding is natuurlik, skorsing beteken nie noodwendig uit jou pos afgedank nie. So het kan beteken dat hy sit dan nog steeds met 'n salaris en hy word geakkommodeer. Ek dink hy het vandag laat blyk, hy gaan nooit pad gee uit die ANC nie. Maar as 'n faktor, dink ek sal hy moet aanvaar, of het nou 3 dae, 10 dae of 30 dae is, hy gaan vir eers uit die aktiewe amp wees. Wel, maar dat jy tyd, ek nog een ding sê, daar is 'n ander ding wat gebeur het by hierdie konferensie, en dit was die laaste 2 jaar kon die president staat maak op Nkosazana Dlamini Zuma se steun. So ongeveer 6 maande gelede, in 'n vergadering tussen die kabinet en die Coronavirus Council, en was sy baie betraand in sy aangebied om te bedank, omdat sy dink sy vat al die public flek vir wat verkeerd loop met die coronavirus bedryf. En hy het geweier om al bedank te aanvaard. Met hierdie Nationale Uitvoerende Komitee vergadering het een ding duidelik deurgeskemer. En Nkosazana Dlamini Zuma is terug oor die draad. Die eenvoudige ding is, sy is nie bereid om die pa van haar kinders te vergrys in hierdie proses. Sy is een van die mense wat haar rekenaar afgesit het, van die 60 mense in die parlement wat nie gestem het nie. Sy is terug oor die draad, sy is nie meer in die Ramaphosa-kamp as wat sy die laaste 2 jaar was nie. En ek dink as ek Ramaphosa is, sal ek kyk
na haar gedrag, wat sy doen, want sy is 74, blykbaar het hy haar ambassadeurspos aangebied, want sy verlaat nie meer Suid-Afrika, en sy was nie eers baie happy in Addis Abeba gewees nie. So, sy gaan definitief nie verlaat nie, daar is nie plek om dat te skuif nie, sy is te oud om iets anders te word. So, as ek kyk na die vergadering, en kyk waar was die twee verliese, of die een verlies wat hy geleid, is het duidelik die ondersteuning van Nkosazana Dlamini Zuma, wat hy verloor het. En so, dit is my brandpunt, en die ander brandpunt is my die alomteenwoordige, ewige teenwoordigheid van die nasionale vervolgingsgesag wat determineer hoe die mense wat hulle sê, hoe hulle gedra en waarvoor hulle stem. Baie dankie Piet, dankie Bernard. Bly ingeskakel. Net hierna gesels ek met Michael Morris van die Instituut vir Rasseverhoudinge, wat maandag skryf dat of ys nou waai of nie, maak eintlik geen duidelike verskil aan die land se ware politieke benarie nie.